Baie dankie dierbare hemelse Vader vir hierdie voorreg om vanmôre hier te staan. Hierdie gronde wat u voorberei het. Die geleentheid, la Here, dat by hierdie eerste geleentheid ek ook dit wat u in my hart gewerk het met die mense kan deel. Dit wat u in my hart gewerk het, Here. Dankie dat ek vanmôre kan sê, Here, daar is niks wat ek kan gee wat ek nie ontvang het nie. Daar is niks wat ek nie kan deel wat u nie gegee het nie, Here. En daarom is my gebed dat soos ons die woord van die Here lees, dat u ons vanmôre sal instel op die frekwensie van die hemel, Here. Ons wil nie vanmôre RSG hoor nie, ons wil nie Oranje hoor nie. Ons wil vanmôre hoor wat sê die Heilige Gees. En Here, terwyl 'n mens met stom lippe, Here, op een of ander wyse probeer om reg te laat geskied aan die woord, Here, maar dis onmoontlik, Here. Bid ek dat die Heilige Gees vanmôre in die harte van mense sal inspreek, Here. En dat die doel sal bereik, Here. Want ons is hier vanmôre, Here, nie vir ons eie plesier en ons eie redes nie, Here, maar ons, Here, wil kyk na U. Dit wat Rudy gesê het, ons wil die aangesig van die Here soek, Here. En daarom roep ons dit hier. Word U verheerlik in ons midde, Here. Open ons oë deur die Heilige Gees, Here. Spreek met ons deur die kosbare woord. Ons bid dit, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar in die naam van Jesus. Amen. Nou vriende, ek gaan met julle vanmôre storie vertellende wyse praat uit Jeremia. En vir die wat my al 'n geruime tyd ken, weet dat ek 'n baie groot liefde het vir die profeet Jeremia. Maar ek persoonlik is van oortuiging dat Jeremia in die tyd waarin ons lewe die mees relatiefste profeet in die Ou Testament is. Rondom die tyd waarin ons leef, waarin ek glo die koms van die Here Jesus is baie nader. Dit was natuurlik vanmôre nader as gister. En dit kan nog baie jare wees, maar ek glo dat ons in 'n tyd lewe soortgelyk miskien, en ek hoop soortgelyk in die tyd van Jeremia in sy vroeëre lewe. Nou die tema het ek daar opgesit vir vanmôre, my eerste liefde of jou eerste liefde en die Here onthou en die Here onthou. Kom ons begin, ons lees daar in die eerste vers van Jeremia hoofstuk 2. Voordat ons lees, wil ek julle inleiding gee, verskoon my tog. Nou gaan hy my opvang as ek so 'n bietjie vorentoe staan. OK. Die inleiding van die tyd waarin ons Jeremia vind skrywe in Jeremia hoofstuk 2 in besonder. Dit speel af in die lewe van 'n koning wat die Bybel noem koning Josias. 'n Wonderlike koning waarvan die Bybel sê daar was nie 'n koning voor hom of na hom wat gedoen het wat hy gedoen het met betrekking tot om die volk terug te bring na die Here toe nie. Nou koning Josia het koning geword toe hy 8 jaar oud was en op 8 jaar nadat hy koning geword het, het hy begin die Here soek. Dis 16 jaar oud, ek het dit daar vir opgesit. 16 jaar oud toe begin hierdie jong seun, hy is eintlik 'n seun, toe begin hy die Here soek. Hy het besef hy's iets fout. En soos wat 'n mens deur Josia se lewe vind, dan vind jy hulle het nie eens meer die woord gehad nie. Dit is eintlik baie interessant. Hulle het nie eens meer die woord van die Here gehad nie. Maar hy begin die Here soek in die 8ste jaar en die 12de jaar. Toe besef hy, maar hy's 'n probleem. Ek wil amper sê, hy soek die Here, maar hy vind hom nie. Dis hoe dit vir my voorkom. Hy soek die Here, maar hy vind hom nie. Hy sê, ek is 16 jaar, ek soek die Here, ek is nou 20, maar ek sien nie 'n verskil nie. Hy sê, maar hy's 'n probleem, want hier's 'n tempel en daar's 'n hoogte. En hy begin om die land te reinig op die ouderdom van 20. Hy begin die land reinig, hy begin skoonmaak. En daar was nie 'n koning wat skoongemaak het, daai man het so ver gegaan. Hy gaan nie net en hy gaan breek daai afgodstempel af nie. Hy gaan grawe die priesters wat daar gewerk het se beenderre op. Hy vat hulle daar na die begrafplaas toe. Kom ons noem dit die teologiese helde wat Suid-Afrika tot 'n val gebring het. En hy gaan grawe hulle op. Die gemors wat hulle gepreek het. En hy bring hulle en hy gaan gooi hulle op hy tafel. En hy gaan verbrand hulle. Hy het nie 'n bietjie respek gehad vir 'n ou wat kom by Mian gegaan het in die verlede. En ons vandag in Suid-Afrika sit ons met 'n teologie wat ons doodgemaak het. Maar wie hulle terwyl hy gaan om die wêreld buitekant te reinig in die 13de jaar van sy regering begin Jeremia preek. Terwyl die koning Josias besig is om hier buitekant skoon te maak, roep die Here profeet met die naam Jeremia. Hy sê, "Werk jy aan die harte van die mense." Josias gaan die buitekant skoon maak. Maar wie wat, jy gaan die binnekant werk. 13de jaar.
In die 18e jaar van sy koninkryk, toe koning Josias 25 is, toe begin hy die tempel gereed kry. Hy sê, nou het ek alles afgebreek wat ek kan afbreek. Ek het hulle beender opgegrawe, ek het hulle bekend gemaak in die publiek, ek het dit skoon gemaak, maar ons het vir die Here, ons het hom nog nie gevind nie. Hoe lang gaan ek nou nog soek? Hy besef, maar ek moet die aanbiddingsplek regmaak. Hulle begin die aanbiddingsplek regmaak. En toe kom die herlewing, kort daarna. Want hulle sê op een stadium, toe is hulle besig om reg te maak, en toe hulle muur breek, toe kry hulle die woord van die Here. En toe hulle die woord van die Here kry, stuur hulle dit vir die boodskappers, en hulle hardloop na koning Josias, toe en koning Josias kry dit, een man wat van 16 jaar oud af die Here gesoek het, vir 4 jaar lang. Hy het vir 6 jaar lang die land nou gereinig. Hy is nou 25 jaar oud, van dat hy die Here begin soek het, hier kry hy die eerste keer die woord van die Here. En toe hy dit lees, toe skeer hy sy kleren, hy werp as op sy kop. Hy sê, Here, ons het gesondig. Toe hy sien wat binnen die woord van die Here staat, en die herlewing kom. En hy sê, daar was nie herlewing soos die herlewing nie. Van korte duur, maar Jeremia is toe 5 jaar besig om te preek. 5 jaar op daardie stadium is Jeremia besig om te preek. En hierdie, geloof was dalk sy eerste boodskap. Ons lees. En die woord van die Here het tot Jeremia gekom en gesê, gaan en roep uit voor die ore van Jerusalem en sê, so spreek die Here, so spreek die Here. Julle moet die woord ophou, ons gaan story vertel in die wyse, ons gaan bietjie lees, bietjie praat. Hy sê, gaan na Jerusalem toe. Ek gee baie laat kennis, ek kom uiteindelik kam toe. En oom Nardus sê, maar dan moet jy preek. En nou sê ek, ek het studies om te doen. Wat gaan ek preek? En ek het een boekie waar al my preek is, ek maak my Bybel oop, ek bid, ek kyk een bykie deur, ek dink hierheen is die rechtheen. En ek begin so bykie, en ek gaan sit weer een bykie en ek dink, en die Here maak my bewus, nee, dit is nie die rechtheen, ja, as een ander ene, wat jy moet praat. En ek sê, Here, maar hierdie boodskap, kan jy nie vir my, ek is niemand nie, maar kan jy nie vir my een stadion vol van die goddelose Suid-Afrikaners by mekaar maak vanoggend, en dan gaan ons daar en ons gaan vertel vir hulle die boodskapie, hierdie mense kom Hoopstad toe hulle ry, hulle gaan uit die gerief en luister, dis hier die regte boodskap vir hulle nie. Hy sê nie, kyk, lees hy eerste versie. Hy sê, ga na Jerusalem, gaan roep uit voor die ore van Jerusalem en sê, so sê, nou wat was Jerusalem? Jerusalem was die godsdienstige hoofstad van Israel gewees. Hy gaan nie nou hier na Benjamin toe, jy gaan nie nou na hier, een van hierdie ander dorpies nie, jy gaan na Jerusalem toe, want dis waar die tempel is. 3 maal een jaar het die jode moes hulle opgaan daar na die tempel toe vir die feest van die paasfeest, die pinksterfeest of die loofhuttefeest. Hy sê, gaan daar na die mense wat, kom ons noem het vir vanmorgen, beter is as die ander mense. Hulle wat die tyd uitkoop. Hulle wat, gaan daar na hulle toe, gaan praat bietjie met hulle. Hy begin dit daar. En hy sê die volgende woorde, so spreek die Here, ek onthou die geneentheid van jou jeugd, die liefde van jou bruidstyd, toe jy my agter my aangeloop het in die woestyn, in 'n onbesaaide land. Hy sê, ek onthou, hy begin dit. Hy praat vanmorgen by die mense wat by mekaar gekom het hier op Hoopstad. Hy sê, ek onthou die geneentheid van jou jeugd. En terwyl ek hierdie woorde bedink, toe dink ek daar aan die Rooisee gebeurtenis, waar die volk daar gekom het, die Here het langs die weg van groot wonderwerke, pla in Egypte, het hy dit moontlik gemaak vir hulle om tot bekering te kom. Weet julle wat bedoel ek met moontlik gemaak? Jy moet self tot bekering kom, maar hy het dit moontlik gemaak. Hy het die mag van die farao wat hulle verhoed het gebreek. En die farao sê trek, maar hulle moes leie goeikies pak en trek, dis die redding, dis bekering. En hulle loop daar uit en hulle dink, joe, ons is verlos. Nee, hulle is nog niks verlos nie. Hulle kom daar by die Rooisee. Hulle kyk oor hulle skou, hulle sien die stofwolk. Die Egiptenaars is op pad. Ons is nog slawe. En hulle wil weer, en Moses sê vir hulle, wees stil en aanskou die verlossing wat die Here vandag vir julle sal bewerk. Dis my een van die wonderlikste verse in die Bybel. Wees stil en dan skou die verlossing, want soos jylle die Egiptenaars vandag sien, sê jylle nooit weer sien nie. Hy sê, weet jy wat, jy is een slaaf van die Egypte, dis ook om jy die hele tyd oor jou skouwer kyk. Dit sal nie weer gebeur, na vandag. Hy bewerk jylle redding.
Hulle gaan daar deur. Hulle kom aan die ander kant, hulle sien die dooie Egiptenare, hulle sê toe het hulle in die Here hulle God geglo en in sy knegt. Dis 'n tipe in 'n beeld van wedergeboorte. Toe jy jou sonde dood sien, en dan mens vra altyd, hoekom moes God hulle nou doodmaak en hulle uitwis? Want weet jy wat? Die Here sê, as die see jou vry maak, sal jy vry wees. As die Here die see oopgemaak het en hulle deurgehardloop en hy die see weer toegemaak, dan sou hulle elke tweede dag gesê het vir die verspieders, gaan kyk of hulle nie ook deurgekom het nie. Gaan kyk of hulle nie ook deurgekom het nie. Nee, hulle het hulle dood gesien. Hier lê hulle dood. Jy hoef nooit weer terug te kyk. Die Here Jesus het jou siel uit genade gered. Ek onthou die geneentheid van jou jeug, die liefde van jou bruidstyd toe jy agter my aangeloop het in die woestyn in 'n onbesaaide land, Israel. Ek dink aan die volk Suid-Afrika. Toe hulle daar oor die berge in osse waans getrek het, in 'n onbesaaide land, met 'n Bybel, 'n respek vir die Here. Toe hulle vir 7 dae lang met die hand op die bors gestaan het, net voor die 16de Desember, en gesê het, ag Here, as U, dan sal ons. Hy sê, ek onthou die geneentheid van jou jeug, die rooi rivier gebeurtenis. Maar weet wat, hy kom vanmôre tot by ons, hy sê, 'n bloedgewaste, 'n rooi gebeurtenis. Hy sê, ek onthou, 'n gebeurtenis in jou lewe, jy wat vanmôre hier is, ek onthou, toe jy agter my aangeloop het in die woestyn, jou eerste liefde, dit praat van daardie tyd, daardie bruidstyd, toe die Here Jesus jou siel uit genade gered het. Maar ek het vir julle mannetjie met vraagtekens, want wanneer hy vanmôre sê, ek onthou, dan moet jy vra, onthou jy? Of onthou die Here nie van jou persoonlik nie. Want jy sien, wanneer jy vanmôre hier sit, dan moet daar 'n rooi see gebeurte wees in jou lewe, en jy moet weet dat daar was 'n getydag wat jy na die Here toe gekom het soos 'n bruid en 'n man by mekaar kom, en hy sê, sal jy haar neem? En ek sê, ek sal, en jy sê dit vir haar, en sy sê, sy sal, waar jy die Here gesê het, sal jy my aanneem? En ek het gesê, ek sal. Wanneer het dit gebeur in jou lewe? Want as dit nie gebeur het nie, dan is hierdie eerste versie nie op jou van toepassing vanmôre nie. Dan is die toepassing vanmôre, sal jy nie vanmôre by 'n plek kom wat jy sê, maar Here, ek het nog nooit so agter U aangeloop nie. Ek onthou nie so 'n gebeurtenis nie. Maar vriende, wanneer ek vanmôre voor U staan, onthou ek so 'n gebeurtenis in my eie lewe. Ek onthou toe die Here Jesus my siel uit genade red, 'n goddelose sondaar gewees, baie dinge betrokke, toe red hy my so by so dat die mense daar by die werk gesê het, Henk, wat het in jou lewe gebeur? Jou lewe het verander, die dinge waaroor jy praat het verander. Ek het 'n ywer in my hart gehad vir die Here. Ek onthou daar was 'n kliënt wat by my gehoef het, 'n baie bekende geestelike gospelsanger in Suid-Afrika. Jy kan sy series gaan koop. Ek het opgekyk na hierdie man en ewe skielik kom hy na my toe en hy sê, Henk, jy praat nou van goed in die Bybel wat ek nie eens weet nie. Die Here verander jou lewe. Ek onthou ek was 'n professionele vegter. Ek het cage fighting gedoen, ek het by 'n paar toernooie nog geveg voordat die Here my dit uitgeneem het, nadat die Here my siel gered het, dan sit ek by daardie toernooie waar ek beklei en waar ek altyd, dit het baie keer op die casinos afgespeel, ek sê, Here, as U vanaand kom, wil ek nie gesien word nie. Later toe sê ek, maar ek kan nie meer aanhou met hierdie gevegtery nie, want ek moet al ewig gaan na die plekke waar ek nie wil nie. Maar weet julle wat, terwyl ek daar is, gewoonlik as ek so beklei het in Kaapstad, Durban, waar dit ook al mag wees, dan is dit 'n gulde geleentheid, jy's nou daar by die see, ons, jy stres te veel, jy weeg in, hulle gee jou 'n hele dag om te recover, want jy het niks geëet nie, dan beklei jy jou geveg, en dan die volgende dag vat ek verlof, en dan gaan ek bietjie in die see swem. En weet wat, die Here Jesus red my siel uit genade, dan is hy aand, is die toernooi 10:00 die aand, 11:00 die aand maak ek klaar, dan help ons altyd die ou eersekruid afslaan, daar's 'n paar mense wat bietjie help. Dan klim ek in my kar en sê ek ry Bloemfontein toe, want ek gaan nie die diens mis nie. Dan kom ek in Bloemfontein, net, stort. Kyk, dan gaan ek diens toe. Die liefde vir jou bruidstyd. Hy sê, hy onthou. Dan denk ek aan hierdie kamp, toe ons wegtrek, dat ek vir julle gesê, Here, ons gaan die kamp bywoon. Ons gaan nie wegbly vir die kamp nie. Want hier waar die Here jou ontmoet, is 'n spesiale tyd. Maar wie hulle wat vind ek? Ek wil kamp toe kom. En ek het my voorgeneem, ek gaan kamp toe kom. Maar hier in die laaste rukke voor die kamp, toe soek ek 'n verskoning om kamp toe te kom. En dit klink nou goed. Joe, Henk, jy is wonderlik. Jy soek 'n verskoning om kamp toe te kom. Maar dit is nie wonderlik nie. Want in die liefde van jou bruidstyd soek jy nie 'n verskoning nie, jy kom. Ek dink daarso, ek wil kamp toe kom. Ek dink weet wat my bakkie se lisensie moet uitgeneem word. Ja, kom ons gaan kamp toe, dan kan ek sommer my bakkie se lisensie, 'n skande.
is een skande. Maar weet jy, vanmorgen, en nou maak ek een paar aannames, is hier baie mense wat by die kamp is, en vriende, het is wonderlik, iets ver gery om hier te wees. Maar ons moet vanmorgen, gaan ek een paar moonthede maak. Misschien het Herman of een van die manne wat daar achter sit, kamp toe gekom, nie omdat hy die liefde van hulle eerste liefde is, hulle sê, ek moet al wees, die Here gaan werk hier. Hulle het gesê, ek is die kameraman. Ek moet al wees, wat gaan die kerk sê, as die kameraman nie kom hier? Die klankman, wat gaan we, hoe, ek moet kom. Dit is my werk, ek moet kom. Die ou wat die sang aanbied, ek moet kom. Misschien is daar mense wat hier bly, wat gaan hierdie kerk dink as ons nie vanmorgen in die dienste sit? Dit is aannames, nie sê aannames, dit is moonthede. Dit is moonthede. Misschien is daar morgen vanmorgen mense in hierdie dienst, wat gesê het, man, hier weet die kerk, die mense, hulle kyk altyd wie kom kam toe, en dan bid hulle miskien nou speciaal vir die mense. Miskien moet ons dit daar wees. Partij mense het een verskoning gesoek om hier te wees. Dit was nie een automatische, miskien gaan die Here uitbreek in herlewingskrag nie. Ek klim in my kar en ek ry nie. Nee, ek soek eers een verskoning. Miskien moet ek my lisensies om gaan uitneem. Ander mense het verskoning gesoek ook om nie hier te wees nie. Maar Here sê, ek onthou die geneentheid van jou jeug. Ek onthou die tyd toe jy nie verskoning gesoek het nie. En vanmorgen moet ons elkeen ons hart toets. En ons moet sê, wat is die rede dat ek vanmorgen by die kamp is? Het ek een verskoning gesoek? Of was dit net, daar is niks anders as my redelike godsdienst, Here. Waar sal ek wees? Waar sal ek wees? Hy sê, Israel was vir die Here heiligheid die eerstelinge van sy opbrengs. Israel was vir die Here een heiligheid. Hy sê, weet wat Henk, in jou eerste liefde, was jy vir my heiligheid? Weet wat beteken dit? Afgesonder. Die Here het die volk Israel gered, deur die Rooi See, hy het gesê, heilig moet julle wees, want die Here julle God is heilig. Hulle moes anders wees, want die mense kyk na die Kanaaniete, en die Ferisiete, en die Gergasiete, en die Filistyne, en die Amoriete, en die Ammoniete, en die Edomiete, en al die mense, was daar iets gemeenskaplik gewees, hoe hulle gelewe het, hoe hulle gedien het, wat hulle gedoen het, maar daar was iets anders omtrent die kinders van die Here, want die Here het in hulle midde gewoon. Dit het die verskil gemaak. En ek dink na my eie dae, waar die mense spontaan na jou gekom het, had iets van haar in jou leven. Jy was vir die Here heiligheid. Maar dan kom jy by een plek in jou leven, waar die eerste liefde een bykie verkoel, en jou ware hart daar, die onrein hart, al is jy weergebore na vore kom, en jy besef jy het een probleem, en jy sit by jou dienst, en jy besef jy moet uitkom, en jy maak een verskoning, en het vat jou jaar en 8 maande, om by een tweede plek in jou leven te kom, waar die Here Jesus jou hart reinig, en jou vol met die Heilige Gees, en jy is vir die Here een heiligheid. Hy sê, Israel was vir die Here heiligheid. Hy sê nie, nou kom hy na 21 toe, en daar kom hy selfde vraag na vore toe. Die eerste vraag was, het jy een bruidstyd? Is daar een dag waarvan jy weet, wat die Here Jesus jou siel uit genade gered het? Maar ten tweede, as het so is, was jy, is jy, vir die Here heiligheid? Is daar een dag wat jy van weet, wat jy alles op die altaar gesê, ek gaan vir die Here lewe? En die Here het na jou gekyk, en hy het gesê, Onardus, jy is vir my heiligheid, Dan, jy is vir my heiligheid. Ons is bang vir die woord heiligheid in Suid-Afrika, maar as hoeveel bang te wees, jy is vol geskryf hier binnenkant. Kan jy vanmorgen opstaan, as ek so deurgaan en sê, ek was vir die heiligheid. Ten tweede, kan jy vandag opstaan en sê, ek was nie, ek is vanmorgen. Ek onthou die geneentheid van jou jeugd, die liefde van jou bruidstyd, toe jy achter my aangekom het, loop het in die woestyn, in een onbesaaide land. Israel was vir die Here een heiligheid, die eerstelinge van sy opbrengs. Dan sê hy, hulle wat jou opeet, sal ek straf oorbring, ons gaan nie daar praat vandag hier. Vers 4, hoor die woord van die Here, huis van Jakob en alle geslagte van die huis van Israel. Nou kom die Here en hy gaan een bykie verder, hy sê ons praat by Jerusalem, maar is nie al nie. Hy sê, daar is 2 groeperinge hier vanmorgen. En die 2 groeperinge het ook 2 groeperinge. So daar is 2 en 2. Die Here spreek op 1 jaar op 2 maniere. Die woord van God is lewende kragtig en skerper as 2 snyende swaard. Hy het altyd 2 kante toe. Vanmorgen, hy sê vir Jeremia, wanneer jy by Jerusalem gaan praat, gaan daar kinders wees van Jakob.
Nou, wanneer jy van die volk praat, dan verwijs Jakob na hulle wat uit die bloedlijn is, en Israel na hulle wat uit die belofte is. Met ander woorde, jy sit vanmôre Suid-Afrikaners, wat Suid-Afrikaners is, jy is so gebore, en jy sit vanmôre Suid-Afrikaners, wat weergebore kinders van God is. Hulle is nie Suid-Afrikaners nie, hulle is Hemelkaners. Hulle is eintlik op pad daai. Ons kultuur moes verander het. Mense wil vandag met hulle kultuur sukkel. Kry klaar met die kulture van al, Afrika kultuur, almal. Kry klaar met hulle, kom ons kom by die Hemelkultuur uit. Maar weet jy wat, binnen die Hemelkultuur, sit daar vandag mense, wat in die natuurlijke stadium van weergeboorte is vleeslik. Want Paulus sê dit, as vleeslike kinders van Here, en as geestelik is. So hy sê, Priya, praat met twee mense vanmôre. Praat vanmôre met hulle wat hier sit, wat nie weergebore is nie. Ja, hulle het die moeite gedoen om uit te kom hier, langs die weg van verskoning. Hulle is genooi, hulle wil dan nie hee, mense moet dink, hulle sien te goddeloos nie. Hulle wil dan hee, mense moet sien, hulle kom na die dienste toe. Maar hulle sê gered, praat met hulle. Maar praat ook met hulle wat vanmôre hier is, wat waarachtig weergebore is, maar hulle is ook hier langs die weg van verskoning. Hulle is nie meer heiligheid nie. Hulle het nou ook maar gesê, maar ons moet maar kom, want wie gaan die klank doen, wie gaan die tent opslaan? My skoonpa is hier betrokken, ek moet kom. Is nie aannames nie? Is moontjede. Jy weet. Hy sê, praat met hulle ook. Hy sê, maar praat ook met Israël. Hulle wat vanmôre hier sit, wat vanmôre kan sê, Here, baie dankie, dat deur die genade van God ek vanmôre staande is. Hy wat staan, pas op dat hy val. Dit is deur die genade van God. Ek het niks wonderlik nie. Maar Here, wat ek het, is Uwe. Neem dit. Hy gaan voort, hy sê hierdie woorde. Hoor die woord van die Here, huis van Jakob en alle geslagte van die huis van Israel, so spreek die Here, so sê die Here, watter onreg het julle vaders in my gevind, dat hulle ver van my afgewyk het? Watter onreg het julle vaders in my gevind, dat hulle ver van my afgewind het? Hy sê, en ek het daar een prentjie van die kruis op. Wanneer ons na Jesus vanmôre kyk, watter onreg het ons, watter onreg Henk, het jy in die Here Jesus gevind, dat jy jou eerste liefde moet verlaat, en een verskoning soek miskien om te gaan. En hy voeg die naam by. Wat een onreg, dat jy ver van my afgewyk het. Die Here sê ver, dis die mense wat Jerusalem toe gaan. Dis die mense wat gaan aanbid by Jerusalem. Dat jy ver van my afgewyk. Maar Here, hoe is dit moontlik? Ons het Jerusalem toe gekom, al die pad daar van onderaf, die verste uitpunt van Israel, het ons gekom vir die feest, ons is hier. Hoe bedoel jy, ons het ver van die afgewyk, ons het daar nou naby gekom? Wat een onreg het julle my vaders in my gevind, dat hulle ver van my afgewyk het. En agter nietige afgode aangeloop het, en self nietig geword het. Nou in ons kultuur, in ons land vandag, dan sê ons maar, ons loop nie meer agter afgode aan nie. Jy weet, hulle het agter die Baals aangeloop, en agter die Astartes, en agter die vriende, weet jy, hoekom het mense oor die eeuwe heen gode aanbid? Van die gode moes vlees gegee het. So, wanneer ons sê, as jy nou vandag daar na Hindu lande toe gaan, hulle aanbid vir Shiva, hulle bid geen niks vir Shiva, en hulle aanbid geld. Maar Shiva is die geld God, so hulle moet hom aanbid. So wie is die afgod? Shiva of die geld? Die God van oorlog. Gaan kyk, al hulle gode het met iets te doen. Die God van oorlog, die God van geld, die God van plesier, die God van drank. Die afgode was hy die houtbeeld. Die afgode was die boerdery. Wat suksesvol moet wees. Is niks fout met die suksesvolle boerdery nie. Die afgode was die bankrekening. Die afgode was die diertjies wat gaan siek word. Watter onreg het julle in my gevind, dat jy hierdie liefde van jou bruidstyd verlaat het. Omdat jy ver van my afgewyk het agter hierdie verskillende dinge. Hulle het nie gesê, waar is die Here wat ons uit Egypte land laat optrek het nie, sê die volgende vers. Sê, wie wat het dit gemaakt? Julle het nie gevra, waar is die Here nie. Weet jy wat, vriende, vanmôre maak ek moontjede, nie aannames nie. Hier is mense wat vanmôre uitgenooi is na een diens, maar hulle kon nie kom nie. Want die beeste moet vandag ingespuit word, dit is die dag wat hulle moet ingespuit word. En as het is, dan is het.
Maar die land moet vandag geploeg word wanneer die reën kom. Want die oes moet vandag van die land afgehaal word. Want vandag moet ek gaan kyk na daardie huis, want as ek nie vandag kyk, ja, gaan ek hom nie kry nie. Ek moet vandag gaan en die besigheidstransaksie klink, anders gaan dit nie gebeur nie. Vandag is daar 'n persoon in Bloemfontein wat 'n once in a lifetime experience is. Hy gaan nie weer in Suid-Afrika kom sin nie, die Springbok, die All Blacks speel teen die Cheetahs. Ek onthou daardie game baie jare terug toe ek klein was. Man, die Cheetahs. Ek is nou nie 'n blou bil, ek dra nie horings nie. Die Cheetahs teen die All Blacks, my twee gunsteling spanne in die hele wêreld. Jong seun van Standard 6 dink ek. Die wonderlikste gaan wie wat sê ek my vrou. As hulle vandag weer speel, sal ek hulle so graag wil kyk, maar as hulle vandag speel, dan gaan hulle my nie sien nie want ek is hier. Weet jy wat vriende, ons gaan daar na die kerke toe. Dan hoor ons kom die Sondag kerk toe en my dogters het hokkie. Vervloek is die dag wat Henk van Wyk as hy seun Springbok rugby keerders gaan kyk. En hy speel goeie rugby. En het is die Sondag dat ek die kamp mis, omdat my seentjie rugby kyk. Hy sal die rugby mis. As hulle nie voor Maandag kan kyk, dan hoef hy nie te gaan speel nie. Maar weet jy hoe makkelijk raak dit vir ons? Nou sê ek nie daarmee, dit is verkeerd as die land vandag geoes moet word of geploeg moet word nie. Maar die vraag is, jy het nie gevra waar is die Here nie. Jy vir die Here gevra, Here, as ek nie vandag ploeg nie, gaan ek nog betyds gepland kry. Toe sê jy vir jouself, ek moet vandag ploeg. Toe ploeg hy, toe kom hy reën, toe verdrink hy mielies. Toe kom steel hulle die beeste. Toe kom haar siekte in die beeste. Toe is hulle lande vol van die Livingston elande en al die wonderlike bokke wat hierdie land het. Toe sluit hulle die land. Nou bel ek 'n boer en ek kom baie goed oor die weg en ons praat baie met mekaar. En ek sê vir hom, hoe gaan dit daar so? Ek het jaar Sharie gaan skiet by hom. Ek sê, miskien kan ek die jaar kon skiet. Hy sê, ek het die land skoon gemaak. As jy daar vir hom gery het, hulle sê, die jare toe die wild in Suid-Afrika bom, baie nederig, baie wêreldgesproke goeie man. Hulle sê, toet hy alles. Toet hy alles. Injalas, wit, zwart, pens, hy het hulle alles. Toe die wildbedrijf bom, hy het nie na die tyd begin koop nie. As jy daar ry, dan lyk het of jy in Afrika is, dan kom die Livingstons hier om. Dan sien jy hier soos die Swartland zebras. Dan sien jy die bokke. Ek het altyd daar gaan skietbom. Hy sê, hy het skoon gemaak. Hy sê, hy het die jagtplaas, maar so nou dan laat hy bietjie mense skiet. Hy sê, hulle is nie waarde nie. Hulle mors die veld op, ek sit skaap in. Hulle het nie vir die Here gevra nie. Nou daarmee sê ek nie, dis nie 'n aanname nie, dis 'n moontheid. Baie mense is vanmôre nie by 'n diens soos hierdie nie. Baie mense is nie hier nie, omdat hulle verskonings gesoek het, want hulle het nie die Here gevra nie. Die belangrike dinge wat vir ons belangrik was, was toe nie so belangrik nie. Ben en ons sien dit baie in die besigheidswêreld. Ou kom, hy maak jou dood, hy moet nie goedmôre kry. As jy goedmôre klaas, dan val jy dit vir 'n maand op jou vloer. Maar ons is slim. Hulle het nie gesê, waar is die Here wat ons uit Egipte land uitgeleid nie, ons in die woestyn geleid, in die land van wildernis en kuile, in 'n land van droogte en doodskade, skaduwee, in 'n land wat niemand deurgetrek het en waar geen mens gewoon het. En ek het julle gebring in 'n land van tuine, om die vrugte en die goeie daarvan te eet, maar toe julle inkom het julle, nee, ekskuus, die Bybel is verkeerd vertaal, maar toe julle inkom, toe die ANC julle land verontreinig en julle erfenis 'n gruwel gemaak. Nee, excuse, nee, wacht, het staan toe nou nie daar nie. Toet wie die land verontreinig, toet julle die land verontreinig. Toe julle inkom, die Here is wonderlik, hy sê, nogtans het ek julle gebring in 'n land, ek het julle gebring in my tuine. Maar toe julle inkom, toe verontreinig julle dit. Ek sê, Here, gaan ek by die kerk met, hierdie goed toe in die kerk praat? Hy sê, ja, daar waar hulle by mekaar kom om te aanbid, want hulle gaan met die mense wat daar by die stadion moes wees praat, môre in die land en by die winkel, hulle gaan met hulle praat. Wie se skuld is dit laat die land lyk soos hy lyk? As jy daar in die Kaap bly, dan is jy baie meer bewus van die gevallenheid van hierdie regering van ons. As jy daai Kaapse vlakte en elke dag hoor hulle mekaar uitmoord daar. Taxis, drugs. Jy is bewus daarvan. In Bloemfontein is jy bietjie afgesny. As jy daar kom, in die direkte 500 meter radius waar ek bly, is daar 6 mense doodgeskiet in die klein rukkie wat ek daar is. Taxi drivers, die 27's gang leader, sê die ANC alleen sy skuld. Wie die land verontreinig? Hulle? Nee, is ons gewees. Die land was met vir ons gegee. Ons het moes die casinos gebouw in Swaziland, dan gaan dobbel ons daar.
En ons het hulle gebou in die Transkei, dan gaan dobbel ons daar, te Baantje en Botjebello het onder die Transkei gegaan, so, dan het ek altyd te Baantje toe gerein, daar gaan dobbel. Want hulle was nie toegelaat in ons dorpe nie. Nou is hulle in alles dorpe en stede. Maar wie dit begin? Die priesters het nie gesê, waar is die Here nie? En die wat die wet handhaf, het my nie geken nie. En die voorste het teen my oortree, en die profete het geprofiteer deur Baal en agter dinge aangeloop wat geen voordeel bring nie. Daarom sal ek nog met julle toespreek, die Here, en met julle kinders sal ek toos. Vriende, die woord van die Here is so wonderlike boek. Die Here sê vir julle, na dit alles, jy het jou eie liefde prydstyd vergeet. Miskien was jy nog nooit daar nie. Hy sê, jy was heiligheid, jy is dit nie meer nie. Hy sê, jy het die land verontreinig, maar nogtans sal ek met jou toos, sê die Here, en met jou kinders sal ek toos. Die engel sê, yet will I plead with you. Ek sal nog by jou pleit. Ek sal nog by jou stil sou. Wie hulle vriende, dis die boodskap van hoop in die woord van die Here. Hy sê wie hulle wat is nie te laat nie, Suid-Afrika. U wat vanmôre hier is, langs die weg van verskoning al dan nie, dit is nie te laat nie. Hy sê vanmôre, ek sal nog by jou pleit. Laat my dink aan die woorde van Paulus wat sê, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice holy unto God. Hy sê, in die Afrikaans, hy snuit my kop uit, ek vermaan julle broeders, maar ek hou meer van Engels, ek pleit by jou. Die Here kom vanmorgen, hy sê, daarom sal ek nog met julle toespreek, die Here, en met julle kinders sal ek toes. Want gaan oor na die eilande van die Kateers en kyk en stuur en keer daar en gee daar goed ag of so iets gebeur het of een nasie sy gode verruil, wat nie as gode is nie, maar my volk het sy heerlikheid verruil vir wat geen voordeel bring nie. Wie verbaas julle hier oor oor jimmel, hy waarvan verstuif helemaal van skrik spreek die Here, van my volk het twee verkeerde dinge gedoen, my die fontein van levende water het hulle verlaat en vir hulle reenbak uitgekaap, gebarste reenbakke wat geen water hou nie. Hy gaan so bykie aan, hy sê ek sal nog met julle toes. Hy sê twee verkeerde dinge het julle gedoen. Twee verkeerde dinge het julle gedoen. Net twee. My die fontein van levende water. Ek het vir prentjie daarop van die Theewaterskloofdam 2018, enkele daarvoor wat hulle genoem het dag zero, toes die groot dam van die Weskaap leeg. Dit is nie vreselike groot dam nie, maar teenoor wat in die Vrystaat is, maar toes hy leeg. Hulle wat doen hulle? En ons sal, dit sien die Bybel, toe gaan bid hulle langs heen een. Maar hulle het dan nog gestraand nog een bykie brandofien gevat. En morgen toes hulle langs heen een. En hulle moes maar allemaal gestaan en gebid het, want die God wat hier in die sak is altyd, as jy buk, dan val hy uit. En jy nou eers weer terug sit, dan die weer buk, dan val uit, jy kan nie kniel nie, jy moet recht opstaan of jy moet sit. En ander kan nie bukkie, want die dop van gestraand maak, dat dit nie lekker is as jy oorbuk nie. Ek ry hier so in die Hoopstad area rond, ek gaan hier na boerse plaas toe. Hulle bou bykie aan, die oom is baie oud. Sy twee seuns neem nou oor. Hy kom maar aan met sy, kom ons noem het mooi moois. Hulle het altyd gesê mooi moois. Yes, het jy mooi moois aan? Nee, ek gaan van die sien toe. Maar ek is bezig en ek gee my telefoonnummer vir die een seun, want hy gaan vir my dak doen daar. En die oom kom, wat doen julle? Deel julle nummers van losmeisies uit. Ek sê, oom, oom is grys, oom maak grapjes oor losmeisies. Ek hoor een rikkie later iemand vraag, oom, my oom is mooi aangetrek vandag. Hy sê, ja, ek gaan van die sien toe, daar is altyd losmeisies. Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. My, die fontein van levende water het julle verlaat, maar toe die biddag is, in Bloemfontein, toe is hy ook daar, toe bid hy ook. Heere, ek gaan nou vandag die losmeisies los, dat ons net bykie reen kry, ons sal weer die losmeisies roep na die tyd. Dis hoe ons geword het, Suid-Afrika. Weet jy wat, vriende, betyker is dit hoe die kerk word? Hy sê, my die fontein van levende water het julle verlaat. Jy weet, in plaas van op jou knie te gaan en te sê, Heere, waar gaan ek die beste baad, een goeie oes hierdie jaar, of een kamp waar die Heere my kan ontmoet? Wie wat sê, Heere, jy uitbreek in herleving, want jy verniet geploeg? En wie hulle wat, as die Heere die reen nie gee nie, of te veel gee, dan het jy ook van nie geploeg. So ek sê nie, is verkeerd om vandag te ploeg nie, ek maak een moendheid. Ek sê nie, is verkeerd om vandag huis te gaan kykie.
maar hy die Here vir jou huis gee. Weet, terwijl ek hierdie gedachte bedink, toe bedink ek een tyd in my lewe waar ons gewoon het in een blyplekje in Langehoven een park, en ons moet trek na een nieuwe woning toe. En ouder gewoonte is ek bietjie stadiger as die res om die plek te kry. En is maandag en vrijdag moet ons trek. My vrou sal baie goed onthou. Ons het die gepakkie en wat sal ons toch pak, ons het nie huis om hierin te gaan nie. En ouder gewoonte het ek een bybelstudie by Grey College die aand, en mense raak my kwaad. Hoe durf jy? Baie sleg voel, die slegste aand van my lewe na bybelstudie toe gery. Jy laat jou vrou en kinders suffer, hulle weet nie waar bly hulle volgende naweek, en nou moet hulle nog pak ook, en jy ry na bybelstudie, jy kan die afstel he. Maar weet hulle wat? Ek het gevra waar is die Here? Kry na die bybelstudie toe, ek doen jou die boodskapie daar by die jongmanne by Grey, ek maak uitnodiging, daar steek een klomp van hulle hande op. Ek sê, Here, ek kan nie met al die jongmense praat he, ek gaan van stap vir stap, soms so in die bybel sê, ek sê, julle gaan julle in die kamer toe, doen dit, die Here sê julle red. Een man sê, hy twee vraag, ek hanteer die vraagies, ek is klaar, ek wil by die huis kom, ek is al een slechte man en een slechte pa, want ek ploeg die land wanneer hy geploeg moet word. Nee, ek ploeg hom nie wanneer hy geploeg moet word, ek gaan na die werk van die Here toe. So, nou gaan ons nie huis hier om in te bly nie, nou gaan ons die betijds weer sê. Ek kom maar by die deur, daar staan een paar manne so in een rij. Ek sê, nou, sê nie, ons kan nie kamer toe gaan nie. Ons moet vandag praat. Maar weet julle, wat doen ons vandag? Ons vraag nie meer vir die Here nie. Die morgen staan ek op. Ek ween voor jy, ek sê, Here, is ek een slechte man. Ek het nie eens een blyplek vir my vrou nie, ons moet naweek trek. Sal jy nie vir my help? Die Pick n Pay daar by Langehoven Park maak 7 uur die morgen oop. 7 uur toestaan, ek reeds daar, ek sê eerst over die korant vat, ek maak het oop in die smalste plot, ek rij die belly oom, ek sê kan ek kom nou oom, ek kom aan die plot toe, ek sê het lyk recht, ek vat om. Ons praat een bykie, hy sê ja, jy is die eerste wat bel, ek sê dankie oom, ek vat om, my oom hoef sommer vir die ander te sê, as die plek weg. Die oom sê vir my, hierdie huis het aan my seun behoort, hy vraag my 3800 om op een plot te gaan bly, water ingesluit. Julle weet wat kost plek in die tyd. Hy sê vir my, ons het eindelijk gedink, ons gaan nie weer iemand hier in sit en gestrand. Of gister die dag, toe voel ek mag, miskien moet ek kom af hier. Toe gaan ek Volksblad toe en ek sê, sit die advertentie vanmorgen in die Smalls. Die precieze tyding. Julle wat, hy is so'n wonderlijke plek vir my gewees. Die 1 November kom die oom bel my, nee, hoe gaan dit daar, geniet julle die huisjaars geniet het? Nee, ek wil jou net wat weer hier gaan nie opheen. Jaar 2, nee, ek wil jou net laat weer hier gaan nie opheen. Jaar 3, ja, ek wil jou net laat weer hier gaan nie opheen. Want jy sien, wanneer ons die Here vertrou, want hy het nie gevra na die Here wat ons uit Egypte land, dan sal hy voorsien. Maar ons kom op een plek waar ons slimmer raak is die woord. Sê, Here, nee, ek gaan om nou maar hierdie keer gaan ek die bybelstudie by Grey afstel, want ek moet pak vanavond. Wereld gesproke, want ek moet trek, ek moet blyplek soek. Misschien moet ek vanmorgen iets gedoen het daar in Bloemfontein. Ek dank die Here, iets die wat die verskoning gesoek het, gehad het om te kom, ander het gekom, want het was eerste liefde, maar ek weet, die was vanmorgen, is die mens wat die verskoning gesoek het om te kom, wat gaan hulle sê, wat ook al ons het genoem, ek dank die Here, dat julle toe nie besluit het om daar te bly nie. Maar hy sê twee verkeerde dinge het julle gedoen. Hy sê in die eerste plek het julle nie gevra, Here, wat is die plan nie? Moet ek vandag ploeg of spuit? Moet ek vandag die huis koop? Moet ek vandag hou die jouse dit? Moet ek? Eerste ding. Tweede ding. Toe gaan werk jy jou eie manier uit. Toe gaan bou jy vir jou een dam. Toe gaan bou jy vir jou een dam. Maar jy het geweet, die dam kan nie water hou nie. Jy het geweet, het gaan so baie reen, dat het so beter gewees het, as jy nooit geplant het. Jy het geweet, die wilsprys gaan so val nie, dat jy so nou beter gewees het, as jou land vol skape was. En ek sê niks teen my vriend in die wildbedrijf nie, is nie aanname, is een moontheid. Toe die wildbedrijf bom, toe is hy reg. Maar toe die wildbedrijf val, toe is hy nie reg. Nou moet hy gaan skape koop om in te sit. En hy met die bokke ten, hy sê vir my, sê jy is die moeite waard hier. Ek sê as ek bykie later jaar kom, hy sê, weet jy of hy nog iets gewees om te skiet hier. Hy sê, laat hulle nou net gaan na die slaghuis toe.
hulle vreet die veld op, hulle het skape daar aansit. Twee dinge het hulle verkeerd gedoen. Net twee. Jou vertrouwen van die Heere afgeplaas van, en jou vertrouwen geplaas op jou eie planne. Ek moet my haas. Die wind het besluit, ons gaan een ander gedeelte lees. Is Israël een dienstknecht of is hy bediende wat in die huis gebore is, waarom het hy dan een byt geword? Die jong leeuws het oor hom gebrul en hulle het hulle stem laat hoor en van sy land de woestenij gemaakt, sy stede is verwoes sonder inwoner, ook skeer die kinders van nog en Tagpan is jou die hoofskerel kaal. Nou gaan ons terug, in die Israëlse traditie, as jy een slaaf aangeneem het, dan was dit nie vir ewig nie. Hy het nou sy alles verloor, hy het sy werk verloor, hy het een paar verkeerde besluite gemaakt, Ben het bankrot gespeel, en nou sit Ben, hy sit die inkom en hy sê, nou Ben, ek kan jou skuld aflos, jy word my slaaf. Dan kom werk hy vir my. Na 6 jaar, dan sê ek, Ben, jou skuld is afgewerk, ongeag of het afgewerk is of nie, jou skuld is afgewerk, jy is een vry man, jy kan gaan. En dan het Ben een keuse gehad. Dan kon hy sê, maar wie wat, Henk was vir my goed gewees, ek gaan nie weer my eie besigheid begin, ek gaan by hom bly. Dan klom een bykie hier in die oor, en die duim in die toon gemerk. En dat is baie typologie rondom het waarvoor ons die tyd het. Maar weet julle wat sê die Bybel nog? Hy sê, is Israël een dienstknecht? Of is hy een bediende wat in die huis gebore is? As Ben nou daar by my is, en ek geef vir my vrou, en hy krijg kinders, die kinderkies, as hy wil loop die dag, gaan loop hy sonder hulle, hulle is myne. Hy sê, is Israël een dienstknecht? Het jy self gekom? Of is jy nou al een gebore ene? Wat praat ons van? Hy sê vir jou net een bykie verder. Hy sê, onthou julle, ek onthou die geneendheid vir jou leeg. Ek onthou toe jy daar by die Rooisee staan en Mooses vir jou sê, wees net stil en aanskou die verlossing wat die Heere vandag vir jou bewerk. Want soos wat jy Egypte vandag sien, sal jy hulle nooit weer sien nie. Ook skeer wie? Nof en Tagpan is jou die hoofskerel kaal. Hy sê, weet wat, my vriend, jy sit vanmorgen, jy sê, en kjoeg, jy het een wonderlijke boodskap, maar dis jy op my van toepassing nie. Nou vraag jy die vraag, is jy een dienstknecht? Rudy het gestrand gesê, sit mense wat verslaaf is aan iets, gered en ongered. Jy weet wat het is, hy drijf nou boe. Wat is hy dingetje wat jy nie ontsla raak van nie? Is dit nie meer? Is dit al sonde wat glad nie word nie? Is dit al ongered vanmorgen? Hy sê, nee, dit is nou goed, jy sê slaaf nie. Die Jood het dit ook gesê. Toe sê die Heer Jesus, maar waarom dien julle dan die duivel? Dan moet jy moes een slaaf wees. Hy sê, as jy een dienstknecht, hy sê, nof en Tagpan is. Ek het hulle doodgemaak, dat jy die dooie lyke gekyk het. Nou is jy bang vir hulle. Om die waarheid te sê, jy gaan staan so op jou kneegiekies, daar by lof en Tagpan is. Hoe, die koning van Babylon leef voor die deur, kom help my. Jy het daar uitgestap het, recht op en terug gekyk het, en gesien het, hoe hulle is hulle dood met die woorde, jy sal nooit weer. Hulle moet dien nie. Nou gaan staan jy op jou knie en jy dien hulle weer. Vanmorgen is dit een vraag wat ons onszelf vraag, maar soos ons hier sit vanmorgen. Hoe lyk my lewe vanmorgen? Het jou verlating van die Heere jou God in die tyd toe jy op die pad geleid het, jou doen die berokken nie? Wat het jy dan nou te doen met die pad na Egypte om die water van die Nijl te drink? En wat het jy te doen met die pad na Aser om die water van die Eufraat te drink? Jou eie boosheid sal jou tuchtig en jou afkeerigere sal jou straf. Ek gaan op vers of wat oorspring. Nogtans het ek jou geplant as die edele weie wingerdstok as heeltemal echte saad. Maar hoe is jy vir my verander in wilde loote van een vreemde wingerdstok? Hy sê nogtans weer eens die wonderlikheid van die woord van die Here. Hy sê ek onthou die geneendheid van jou jeugd. Hy sê, ongeag jy wat my verlaat het, terwyl ek niks aan jou gedoen het nie, ek sal nog met jou pleit vanmorgen. Hy sê, ongeag die feit dat jy 2 dinge verkeerd gedoen het, en dat jy dienstknecht is, al dink jy is vry. Hy sê, ek het jou geplant as 'n edele wingerdstok. Ek ry daar, het is in die Kaapse wynlande, ek sien die druiwetrosses, het sulke sakkies daar oor, mooi sakkies. Ek vraag myself, hoeveel geld het gekos om 'n man te kry, wat 1 vir 1 sakkie opsit, want dat is nie 'n machine, wat daar kan ry tussen die goed wat so geplant is, en sê, hier is die druiwetros maak om toe nie. Hy moes iemand geheer het, wat daar loop en 1 vir 1 toe maak. Edele wingerd. Ek sê, dit is uitvoerdruiwe hierdie. Dit is uitvoerdruiwe hierdie. Ek doen een dak vir een persoon, nie ek, iemand anders, hulle het droog gemaak,
Nou skuld ons om geld, want daar was baie probleme. Hy begin sy gesprek so. Hulle pak vrugte. Hy sê, ek byt altyd aan die kortste end. Hy sê, ek wil nou sien wat gaan vandag gebeur. Hy sê, hierdie poks appels, ek kom so oopmaak. Ek stiefvoer hulle uit Duitsland toe. Hy sê, dan kom hy Duitser. Haal hy appel uit. Kyk hier so. Maar hy moet op sy rak sit en dit moet nog hou daar ook. En mense moet nog daar denk, joeg, dis die wonderlikse vrugte, hulle het seker gister gepluk. Hy sê, hy sit hom so en maak hom toe. Sê, hierdie container, vat maar terug. Hy het nie allemaal gekyk, hy het een boks opgemaak. Het laat my bykie dink, die Heere sê, hy plant jou as een edele wingerdstok. Hy plant jou nie as die ene wat reject word. He. Hy maak jou nie een boksie wat half is, hy maak jou die beste vrug wat jy kan wees. Hy sê, maar toe hy die boks oopmaak, hy het die beste daar binnen gesit. Hy sê, maar toe hy die boks oopmaak, toe kry nie wat hy gedink het, hy gaan kry nie. Ek onthou hoe jy achter my aangeloop het. Ek onthou jou breidstijd, die geneendheid van jou jeugd. Ek onthou jou eerste liefde. Ek onthou jy het die verskonings nodig gehad nie. Oeh, ek onthou het ek jou geplant. Maar volgend toe kom sy oopmaak. Is mys wat ek jy ingepak het, he. Jy sien mense sit vanmorgen en hulle sê, nee, ek is. Maar nou kom hy by die realiteit. Hy sê, maar dink bykie dieper. Hy gaan een bykie aan. Hy sê die woorde, al sal jou was met loog en baie seep vir jou neem, toch bly jou ongerechtighede een vlek voor my aangesig. Ek gaan afsluit. Dit is een paar vers wat ons nie gaan hanteer vandag hê. Hy kom aan die einde van hoofstuk 2. Te vergeefs het ek julle kinders beslaan, hulle het geen tuchtiging aangeneem, julle swaard het julle profete verslind, soos een verskeerende oorgeslag, verneem die woord van die Heere, ek het vir Israel een woestijn geword, of een land van duisternis, waarom sê my volk ons swerf vry rond, ons sal nie meer na jy te kom nie, kan een jongvrou haar versiesel vergeet, en een breid haar pronkgordel, hy sluit af met hierdie woorde, al hy gelos, hy begin daar, hy sluit af daar, hy geef vir jou raai breid, kyk hoe mooi is hy rokkie, ek kan hom nie mooi sien, en jylle ookie, maar hy is mooi, ek is jylle self mooi. Hy kom vanmorgen hier na ons toe, hy kom vanmorgen en hy het by myself kom stilstaan. Wat is die motief dat ons vanmorgen hier is? Wat is die verskoning dat ons vanmorgen hier is? Want hy sien, toe Jeremia hierdie boodskap begin preek, toe bereid die mense sy harte voor, en herlewing het gekom 5 jaar later. En ons kan sê, dit was Josias, maar het was nie Josias alleen nie. Het was een samenwerking. Josias het die land gereinig, hy die tempel begin herstel, maar ek glo, dis hierdie man wat die harte voorbereid het. En toe die woord kom, Josias moes geweet het wat preek Jeremia. Toe val hy op sy aangezig neer, en hy laat roep die profetes om vir hulle te sê wat hier gebeur, en die Heere bring herlewing. Want die Heere het gekom by plek, hy sê, maar ek wil dit doen in julle tyd. Vrienden, ons weet nie, miskien sal die Heere ons seën met nog een herlewing, miskien is daar nog baie tyd. Vir my is die gronde, as ek hier is vanmorgen, dan sê ek, maar Heere, gaan ons nou net hier kom in huis toe gaan, en kom in huis toe gaan. Of is die Heere bezig om voor te berei? Maar terwyl ons die gronde voorberei, en terwyl julle hard gewerk het en mooi gereig het, dis die werke wat Josias gedoen het. Jeremia aan die een kant gekom, hy gesê, maar wat is die hart vanmorgen? Vir die eerste groepie in hierdie historiese gebeurtenis wat hier is vanmorgen, wat is die hart? Is dit die liefde van jou breidstijd? Is jy vir die Heere heiligheid? Want is die twee goed wat belangrik is? Of is dit een verskoning? Omdat jy nie gevra het waar is die Heere nie? En omdat jy jou eie planne gemaakt het. Amen.